Goeiedag en welkom hier bij ons bid in geleentheid, Bijbelstudie geleentheid, waar ons praat oor die kracht van gebed. Voor ons verder gaan, kom ons bij die hoofde en dan bid ons saam. Ons wonderlijke Hemelse Vader, ons dankie vir die genade, ons dankie Heere vir die liefde, vir die instaatstelling. Dankie Heere dat ons in hierdie oomblikke tot die troon mag nader. Heere, en daar voor die voete ons hartstogte kan uitstort. Dankie Heere vir gebed. Dankie Heere vir die geleentheid wat ons gehad het om hierdie wonderlijke gedachte van kracht in gebed of in kracht deur gebed, om dit te kon behandel, om dit te kon hanteer, Heere, om ons te verdiep in die woord en wat die woord voor ons leer rondom gebed. Heere, daarom bid ik en ik vraag ook in hierdie oomblikke, terwijl dit die laatste aflevering is van hierdie Bijbelstudie, dat u met ons sal wees, en dat u hierdie Bijbelstudie in ons harte en ons levens sal versterk tot eer en tot verheerliking van u. Amen. Nou vrienden, ons, soos ek nou in, ook in onder gebed gesê het, is het nou ons laatste aflevering in hierdie Bijbelstudie, wat ons behandel het, kracht deur gebed. Dis baie sterk gebaseer op die boekie van Ian Bounds, Power Through Prayer, en as jy ooit daar die boekie in die rak vind, of daar in een klein boekwinkelkie of ergens vind, moet nie verbyloop nie, skaf hom af hier aan, is een wonderlijke bron van inspiratie vir die kind van God, tot gebed. En ons gaan vandag, gaan ons nou die laaste, soos ek gesê, die laaste aflevering behandel, en vandag gaan ons bietjie praat oor die gedachte om van een bindende kansel na een bindende kerkbank te beweeg. Nou, jy sal onthou, voorheen het ons gepraat van die geestelike leiers, en ek het dit dan nie genoem, dat die geestelike leiers in die gemeenskap is die kinders van die Here. Nou, ons gaan so bietjie daaroor gesels vandag, maar wanneer ek praat van een bindende kansel, praat ek van die plek waar een bindende leier, een geestelike leier, een kind van die Here bid, en waar hy die kracht van gebed oorplaas en oordra na ander mense toe, zodat mense kan leer om te bid. Nou, Martin Luther het gesê, I judge that my prayer is more than the devil himself. Hoor nou wat hy sê. Hy sê, I judge that my prayer is more than the devil himself. If it were otherwise, Luther would have fared differently long before this. Yet men will not see and acknowledge the great wonders or miracles God works in my behalf. If I should neglect prayer but a single day, I should lose a great deal of the fire of the faith. Een wonderlijke beskrywing van wat gebed vir hierdie godsman Martin Luther beteken het in sy lewe. Wanneer ons gaan na die apostels toe, dan sien ons dat voor Pinkster het hulle nog nie so 'n sterk idee gehad van die kracht van gebed nie. Maar het was met die Pinkster gebeure, met die uitstorting van die Heilige Gees, toe die Heilige Gees hulle op daardie oomblik vervul het, dat hulle in hulle gees, deur die kracht en die werking en die vervulling met die Heilige Gees, kon ervaar wat gebed werkelijk vir hulle beteken as kinders van die Here. Want gebed het die allerbelangrijkste plek, het die allerbelangrijkste positie, as het kom by die strijd om lewe en dood. En ek praat nie nou van een burgeroorlog of een of ander fysische oorlog nie. Ek praat van die strijd om siele. Ek praat van die strijd om die evangelie boodskap te verkondig.
Want jy sien die hardste en die duidelijkste roepstem wat die kind van God kan hoor, is die roepstem wat om roep tot gebed, wat om roep om te kom bid, wat om roep tot stilstand om hom te bring op sy knieën in sy binnenkamer voor die Here. Ons het voorheen ook oor hierdie idee gepraat, heiligheid of heiligmaking word gemaakt, dit word verfijn, dit word vervolmaak in die binnenkamer van gebed. Ons wil die evangelie moet verspreid. Ons wil die evangelie moet verkondig word. Vrienden, die evangelie verkondig of die tempel waarteen die evangelie verspreid is die tempel waarteen die kinders van die Here bid. In watter tempel bid jy? Wat is aan die gang in jou gebedslewe? Waar is die geestelike, die christelike leiers, wat die moderne heiliges moet leer om te bid? Vrienden, weet ons dat ons bezig is om een biddeloze geslag groot te maak? Ons sê vir hulle, julle moet tot bekering kom, en ons verkondig die evangelie, maar ons leer hulle nie om te bid nie. Waar is die kinders van God wat bid? Laat hulle na vore kom, laat hulle opstaan, en hulle werk begin doen, want dit is die grootste, dit is die belangrijkste werk wat gedoen kan worden. Meer geld, beter theologische opleiding, ach wat het ook al mag wees, sal een vloek wees vir die Christendom, sal een vloek wees vir die kerk, as dit nie met hoër en dieper en beter gebede gepaard gaan nie. Vriende, ons kan ons nie beywer vir die volgende geslag, as hierdie geslag, die nou geslag, die nou kinders, nie weet hoe om te bid nie. As hulle nie die krag en die waarde van gebed in hulle geestelike lewens besef nie. Hoe kan ons die volgende geslag wil bereik, as hierdie geslag agterwee gelaat word? Daarom moet die geestelike leiers, ja, as ons praat van geestelike leiers, dan soos ja die dominee, die kerkraad, die CVV en hierdie jeugleiers, hulle is die mense, hulle is mos die leiers, nee, hoor my mooi, liewe broer en sister, jy, liewe kind van God, is die geestelike leiers. Daar is een gesegde wat sê, in die land van die blinde is een oog koning. Maar ek wil jou sê, in die ongeredde wereld is die kinders van die Here die geestelike leiers. Jy wat bloed gewas is, jy wat gered is deur die kruiswerk van Jesus Christus, jy is die geestelike leier en jy moet na vore kom en jy moet bid, en jy moet leer bid. Want as jy nie bid nie, liewe broer en sister, liewe vriend, vriendin, as jy nie bid nie, gaan niemand anders bid nie. As jy, wat sê ek, 'n geestelike leier, as jy nie bid nie, gaan niemand anders bid nie. As die kinders van die Here begin bid, dan sal hulle die groot reformeerders van hierdie geslag word en wees. Jy weet, die wêreld het nodig hierdie kinders van die Here wat gesaghebende geloof het, ongeëwenaarde heiligheid, duidelike geestelike krag,
verkeerende ijver. Al hierdie dinge is nodig vandaag in die wereld om die evangelie te verkondig. Hulle lewe en hulle bediening moet so radikaal van aard wees, dat het haar leven sal bewerk. En het kan nie net een geestelike of een uiterlijke geestelike leven wees nie. Daar die radikale ijver om siele vir die Here te wen begin in die binnenkamer, lieve broer en sister. Dit is waar het begin. As jy wil hê die wereld moet verander, begin in jou binnenkamer. As jy sê, ons gaan hierdie landskap van die wereld en die ongeregtigheid, gaan ons herskep en ons gaan een nieuwe era begin. Begin in jou binnenkamer op jou knieën voor die Here. Bereik mense met die evangelie op jou knieën voor die Here. Want het is makkelijk om snaakse goed te doen. Het is makkelijk om vermakelijkheid te gebruiken. Het is makkelijk om intellect te gebruiken. Maar gebruik gebed. Verskoon toch. Want die sien natuurlijke vaardigheid, opvoeding, is die factoren. As ek kom by die saak van die Here nie. Geloof, gebed, toewijding, selfverloning en een immer aanwezige en onversadigde verlange om naar die volheid van God te soek. Dit is die dinge wat nodig is. Dit is die dinge wat noodzakelijk is wanneer ons mense vir die Here wil bereik. Gebed. Baie ure van gebed. Jy weet, ons lees in die Bijbel en ons hoor hoe God wonderwerke doen. Ons hoor hoe mense tot bekering kom as jy daar in Handelinge 1, 2 en 3 gaan lees. En jy lees hoe Petrus gepreek het en 3000 mense het op een slag tot bekering gekom. En dan denk ons, wauw, dis wonderlik. Is dit nie wonderlik hoe God beweeg nie? God gebruik Petrus en 3000 mense kom tot bekering. En ons sê ons het meer sulke mense nodig en ons terug gaan in die verlede en ons sien ons vir Andrew Murray. Hoe daaronder sy prediking mense tot bekering gekom het, daar lewing in Suid-Afrika uitgebreek het. Ons lees van Jonathan Edwards, wat daar in New York gepreek het, en duisende het tot bekering gekom, toe die man preek. En ons sê, dominee, dit is die mense wat ons nodig het, vandag om haar leven te bewerkstellig. Dis die type mense wat ons wil hê, ons soek een Jonathan Edwards, en ons soek een Andrew Murray, en ons soek een Petrus, en ons soek een Paulus. Daar die manne wat vuur gehad het vir die evangelie, wat alles gesmelt het vir die evangelie woord, wat alles gevorm word soos God het gevorm, wou gehad het. Maar laat ek u iets vertel. Die kerk was nog nooit sonder hierdie type mense nie. Daar die type mense is mense wat vandag ook in kerkbanke sit. Wat al hierdie godsmanne van die verlede in gemeen het, is gebed. Hulle het geweet hoe om te bid. Hulle het geweet dat niks wat hulle doen enige vrug, enige krag sal hê, as hulle nie bid nie.
ons sê, ons lees dan Psalm 65 vers 2, O hoorder van die gebed, tot u moet alle vlees kom. Die een wat die gebed aanhoor, die Heere God het nog nooit verander nie. Ja, Petrus was daar en Paulus was daar en so het ons gegaan deur die tye, Justinus en ons het deur gegaan deur al die tye tot ons by Martin Luther en al hierdie mense gekom het en ons het by Jonathan Edwards gekom en ons het by Andrew Murray gekom, maar God het nog nooit verander nie. Dieselfde God wat in 1912 gebede gehoor het, hoor nog steeds vandag in 2021 en 2020 gebede. Dieselfde God wat tot wie Jonathan Edwards gebid het, word nog steeds vandag aanbid. Hy hoor, hy is daar, en om hierdie geestelike hoogtepunte te bereik, wat ons van lees in die kerkgeskiedenis is, is nie klaar nie, dis nie verby nie, dis nie op nie. Dit kan weer bereik word. Hoor vriende, dit moet weer bereik word. Is dit nie maar hoe Jesus dit ook gesien het nie? Toe hy het gesê daar in Johannes 14 vers 12, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Die tyd vir herlewing. Hoor ons so baie predikante sê, die tyd vir herlewing het aangebreek. Vriende, die tyd vir herlewing is nou. Dan vra jy my dominee, waar moet herlewing begin? Dan sê ek, gaan na jou binnenkamer toe en sluit jouself toe voor die Here en daar moet die herlewing begin. Voor die Here. Ek, kaal gestroop van al die dinge wat ek so lief is om my te hang, net ek, voor die Here. En daar moet herlewing begin. Die krag wat die herlewing bewerkstellig het in die verlede, kan nooit uitgeput word nie. Dis 'n goddelike krag. Dis 'n Godgegewe krag. Dit is die krag van gebed. Dit is die krag deur gebed. Dit is die krag as gevolg van gebed. Vriende, as ons gaan vashou aan die herlewinge van 100 jaar terug en 200 jaar terug en 300 jaar terug, dan is ons 'n kerk. En ek gebruik kerkie in die Hebreë sin van die woord nie. Praat nie van 'n denominasie nie, ek praat van die kerk, die liggaam van Christus. Dan is ons 'n kerk wat in die moeilikheid is. Herlewing moet nou gebeur. Dit begin deur gebed. Dit begin in gebed. Dit word bewerkstellig in die binnenkamer voor die Here. Jy sien God. God wil mense hê. God wil sy kinders hê wat bereid is om te bid. God wil uitverkorenes hê wat bereid is om te buig, te huil, te kreun, swaar te kry in hulle binnenkamer voor die Here. God soek mense wat bereid is om te bid. Sodat die wêreld kan sien dat die beloftes, en daar het ons baie gepraat in hierdie reeks vorige woensdae. Ons het gepraat oor die beloftes van God wat hy vir ons gee wanneer ons bid.
die kracht en al die dingen wat daarin gevestig is. Maar zodat die wereld kan zien wat er kracht daarin gebied is. Amen. Ik ga geleentheid geef u om te bid en dan zal ik afsluiten met gebed. Ons wonderlijke Hemelse Vader, o Heere, dankie. Dankie dat u weer eens ons vandaag kom herinner het aan hoe belangrijk gebed voor ons is. Dit is die kardinale kracht wat u voor ons als die kinders gegee het om ons van oomblik, dag tot dag te nemen. Ons dankie, Heere. Dankie vir die genade. Ons dankie, Here, vir die liefde. Dankie, Here, dat ons hier die woord kan neem, hier die waarhede kan neem. En dat ons sal uitgaan. En dat ons sal bid. Dat ons sal leer om te bid, dat ons sal begin bid. Sodat U in ons lewens verheerlik kan. Gee al die lof, al die eer, al die aanbidding. In die naam van Jesus Christus. Amen. Vrienden, baie dankie dat u ingeskakel het hier by die Evangelies Gereformeerde Kerk Goudveld Gemeente. Hou asseblief ons YouTube kanaal, ook ons Facebook bladsy dop. U kan gerus ook op ons webblad, ons gemeente se webblad gaan kyk. Vir verdere kennisgewing rondom eredienste, onthou asseblief sondagoggend om in te skakel vir die eredienst sondagoggend en dan ook sondagmiddag vir die middag eredienst. Ons sal volgende week sal ons begin met een nieuwe Bybelstudie reeks. Dit sal ook handel oor gebed en dan sal ons daar verder gaan. Geseënde dag vir die elkeen. Tot ziens.